You would bring us back to a place of worship where we can praise you and honor you and give you glory. Thank you for your blessing on your word, and that this word will be a blessing to everyone who hear this. Father, not only in this building, but across South Africa and across the world. It will be a blessing unto them in Jesus' name. Amen. Amen. Wonderbare heiland is hy. Hy is wonderbaar, hy is goed, hy is groot, hy is almagtig, hy is gedig in roemryke dade. Hy is van ewigheid tot ewigheid dieselfde. Hy is onveranderlik in sy weë, onveranderlik in sy werke. Hy is kragtig, hy is kragdadig, hy werk in ons midde om te wil en te doen. Amen. Ek gaan 'n bietjie oor die tyd vandag, is dit alright? Dit is nou die eerste sondag wat ons almal by mekaar is. Ek maar oor die tyd gaan na 1 uur toe. Alright? Nou raak julle stil. Nou raak julle besonder stil. Ek het verlede week so 'n bietjie geraak aan Biliam. Ek wil vanoggend so 'n bietjie uitbrei oor Biliam. Ek gaan nie vir julle tot 1 uur toe hou nie. Raak rustig, neem die woord in en vat dit saam met jou, dat dit vir jou hierdie jaar sal vrug oplewer. Numbers 24. From verse 1. My Engels my sommer hier so. Ooh, my Engels. Howard will have to teach us this year. Numeri 24, vanaf vers 1. As jy daar is, kan ons saam lees. Toe Biliam sien dat het goed was in die oë van die Here om Israel te seën, het hy hom nie soos die vorige kere tot towery gewend nie, maar sy gesig na die woestyn toe gedraai. En toe Biliam sy oë opslaan en Israel sien, soos hy volgens sy stamme in die laar staan, het die gees van God op hom gekom. En het sy spreek aangehef en gesê, Biliam, die seun van Boar, spreek. Die man met die geopende oog, spreek. Die hoorder van die woorde van God, spreek. Hy wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerdal en geopende oë het. Hoe mooi is jou tente, o Jakob, jou wonings, o Israel, soos die dale met waterstrome, wat hulle ver uitstrek, soos tuine by 'n rivier, soos alwees wat die Here geplant het, soos seders by die water, wat vloei uit die emmers, en sy saad is by baie waters, en laat sy koning hoër wees as Ag. En sy koninkryk hom verhef. God het hom uit Egipte uitgelei, en vir hom soos die horings van 'n buffel. Hy sal nasies sy vyande verteer, en hulle gebeente stukken breek, en met sy pyle verbrysel. Hy buig hom, hy gaan lê soos 'n leeu, en soos 'n leeuwin, wie sal hom opjaag? Geseënd is hulle wat jou seën, en vervloek is hulle wat jou vervloek. Toe het Balak baie kwaad geword vir Biliam, en sy hande saamgeslaan, en Balak het aan Biliam gesê, ek het jou laat roep,
om my vyande te vloek, en kyk, jy het nou al 3 maal net geseën. Trek dan na jou woonplek. Ek het gesê, ek sal jou hoog vereer, maar kyk, die Here het jou van jou verering weggehou. Toe sê Biljam vir Balak, gesê, het ek nie alreeds met jou boodskappers, wat jy na my gestuur het, gespreek en gesê, al gee Balak my sy huis, vol silwer en goud, ek kan die bevel van die Here nie oortree, om goed of kwaad uit my eie hart te doen nie. En wat die Here spreek, dit sal ek spreek. En hy sê, toe hy gaan na sy volk toe, in vers 15 sê, toe het hy 'n spreek aangehef, en gesê, Balak, die seun van Biljam, die seun van Boar, spreek, die man met die geopende oog spreek, die hoorder van die woorde van God, en hy wat die wetenskap van die Almagtige ken, wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerdal en 'n geopende oog het. Ek sien hom, maar nie nou nie. Ek aanskou hom, maar nie naby nie. 'n ster kom tevoorskyn uit Jakob, en 'n scepter kom uit Israel op, en hy verbrysel die slape van die hoof van Moab, en werp die oorlogsigtiges omver. Graag met die in die Engelse vertaling lees. Vers 17. Biljam sê, I look into the future, and I see the nation of Israel. A king like a bright star will arise in that nation. Like a comet, he will come from Israel, and he will strike the leaders of Moab, and beat them down, and beat down all the people of Seth. He will conquer his enemies in Edom, and make their land his property, while Israel continues victorious. Amen. Net daar vers 14. Biljam sê te Balak, ek wil ek daar aan dink, weet ek sien. Vers 16. Who can hear what God is saying and receive the knowledge that comes from the Most High? With staring eyes, I see in a trance a vision of the Almighty God. Amen. I say, with staring eyes. As die Engels wat ek wil dit graag. Ja, vers 3 sê, He uttered this prophecy. The message of Balaam, son of Beor, the words of the man who can see clearly. The words of the man who can see clearly. Clearly, dat jy moet helder kan sien. Nee. Biljam sê, I'm a man who can see clearly. I hear the words of God and I can see clearly into the future. Clearly, daar's nie 'n wasigheid of 'n ding wat hom laat wonder, is dit nou wat ek van die Here gehoor het nie. Of wat hy sê, I can see clearly. Here, ken ons daai lied, I can see clearly now, the rain is gone. I can see clearly. Biljam sê, die man met die geopende oog sien. Hy sê, ek is 'n man met die geopende oog. Sy oë was nie so kleer, hy kon nie kleer sien nie.
Want toe hy op die donkie is, toe kan hy nie sien nie. Hy kon sien, sy oë was oop, but he couldn't see clearly. He couldn't see the vision of the angel in front of them. And he beat the donkey, en hy slaan die donkey, en hy sê vir die donkey, hoekom is jy vandag so ongehoorsaam? Jy weet mos hoe slaat ons die diere. Hallo? As die honde so ongehoorsaam is. Ek het 'n hond gehad wat baie ongehoorsaam is. Hy bly by die jaard uit, en sommer in die mense se taksies in en alles, en die taxi drywers raak so bang, want die hond is in die taxi. As die hek opgaan, is die hond uit. Hy is so ongehoorsaam toe die een vrou later toe voeter ek die hond, en sy sê, maar sy gaan nou die verkeer bel. Toe sê ek vir een, geef haar die nommer. Jy weet hoe voeter ons is goed. En Biliam voeter die donkie. He beat him for 3 times. En die derde keer toe gaan hy, toe staan nie meer die donkie toe bestaan hom in die veld ingeloop. En Biliam bring hom weer pad toe, because he couldn't see clearly. Hy kon nie sien nie, want hy is nou hier op pad op sy donkie, en hy is nou laat roep, hy is daar van die Efrate rivier, uit die noorde van Asië uit, en hieronder laat roep Moab vir hom, Balak vir hom uit Moab uit, want hy sê, hy sien die Israeliete, hier soos hulle nou al getrek het, die woord al voor hulle uitgegaan, dat die mense, die mense wat teen hulle opstaan, vernietig hulle, en Balak verklaar Israel, hulle het nog eens ontmoet nie, hy verklaar Israel as sy vyand. Hoeveel mense het jy nog nie ontmoet, wat al klaar vir jou as vyand verklaar het? Hulle het jou nog eens ontmoet nie, hulle het nog eens met jou gepraat nie, hulle het nog eens met jou verhouding gehad nie, hulle sien jou al klaar as 'n vyand. En Biliam wou nie gaan nie, maar Balak het so aangehou, dat Biliam moet toch kom, dat hy net die Israeliete kan vervloek. Towerij, pastoor het die gelees oor towerij, en hierso sê die Bybel dat hy het hom weggedraai van die towerij af. Don't run to the witch doctors, run to God, because he will open your eyes so that you can see clearly. He will open your eyes so that you can see clearly. Biliam slaan hy donkie, die derde keer gaan leer die donkie, en die donkie lê daar in daar is 'n manier hoe die kraans is, die kan in die afgrond, ek het al gesien hier in Asië, en in China, die paadjies is net so, daai ou donkie kan net daar loop, of hy op motorfietsie loop, ry hulle daar af met hy goedetjies, maar daar is nie spasie waar jy nog by iemand kan gaan nie, die donkie gaan lê, hy kan nie nou uitdraai, as hy uitdraai, val hy om te pletter, hy gaan lê, en Biliam haal sy stok uit, en hy voeter, seker sy kierie nie, en hy voeter die donkie. En toe begin die donkie te praat en sê, hoekom slaan jy my nou al 3 maal geslaan? Is ek die donkie wat nou al vir jou van die begin afgedra het nie? Yes. En vandag behandel jy my so, as ek nie gaan leed nie. En toe open die Here Biliam se oë, dat hy kan sien. En hy sien die engel voor hom staan, en die engel sê, as hy donkie nie jou al 3 maal, hy het eintlik 3 maal jou lewe gesê, hy het eintlik 3 maal vir jou gespaar, want ek sou jou onthoof het, as hy donkie nie gaan lê het nie. Sometimes, God bring us into a situation, God bring ons by 'n situasie waar hy ons oë wil oopmaak, sodat ons kan sien, so that we can see clearly. Hy het nie 'n probleem gehad, hy het duidelik gesien, maar Balak wil hê, die man moet vervloek, die man moet sy toorkunsies uithaal, né? Hallo, die van wie wat julle al by toornaars was, ja, maar maskertjies afhaal, ek was ook al by toornaars, daai jare. Dan sê die toornaar, kyk, die dingetjie moet jy net in die oggend brand, en dan trek jy hom so deur jou kop.
Also ek weet nie so 'n stokkie wat daar nie. Hy is nie ou valke roebossies nie. Seker van hy ou goedjies dan brand jy die ding in die oggend en dan trek jy hom so deur jou jy trek hom so in die middel deur jou hoof nê. En dan weet jy jou dinge sal mooi loop. En as jy goed so gebeur het, dink jy, ja, hierdie jou tovenaar. Hy is aan 'n regte man. Of jy jou was in die water halfway na die mense. Hy tovenaar, ek sit daar by hom. Ek sit daar by hom, ek het nie gehad die chommies wat my nogal so doen. Oppas vir jou chommies. Die chommies wat my nogal na die tovenaar doen. En ek sit daar in sy kamer en hy sê vir my, hoeveel kos het? Hy sê, oom, ek het nie gehad. Ja, en hy sê, maar jy sal moet die geld hê, want hierdie manne hier rondom my is nou baie kwaad. Want hy werk met geeste, nee. Ja, Ek het nie geeste geken nie, ek het nie die goed geken nie. Hy sê, die geld so nou moet die wees. Want die goed sit my nog, ek is nog al in die kamer. As jy 'n manier wat hy op nie. Toe moet hy chommies by mekaar gooi, hulle het my mos gebring. Toe moet hulle by mekaar gooi, dat die onbetaal kan word. Vir die stokkie wat die deur die kop gaan. Nou, Biliam was so 'n tovenaar van die Efrate rivier af. Hy moes die volk kom vervloek. Jy kry dit in die gemeentes in die Here Jesus Christus ook. Wanneer die een gemeente dit te goed gaan daarso, dan sê hy, ons moet bid dat die Here hierdie herlewing net hierso stop, dat dit net hier smoor. Hallo. En die mense bind jou en hulle vat hy bind goedes en hulle gaan gooi dit in die see as hy sakdoekie gebind het. Hallo, kyk, is julle hier? Ja, kom ons al die maskers af. En hulle bind hy goedes en hy sakdoekie, trek hom vas en hulle gaan gooi hom aan die see, by Elandsbaai of waar ook al by Lammersbaai. En jy kan nie verstaan hoekom dit nie so goed gaan. Hoekom die olie dan nie drup van die baard van Aaron af tot in die some, in sy kleed se some nie. Maar jy weet jy is geroep, jy weet jy is gesalf, jy weet die Here is besig om 'n ding te doen. En jy weet dat die Here is besig om nuwe dinge te doen, maar jy kom net nie aan die gang nie. Jy bly maar in, mense het gister weer gepraat, elkeen in sy hoekie, ek ook, ek en jy. Dat het al so 'n gesegde geraak. Dat elkeen in sy hoekie, ons moet net doen wat die Here gesê het ons moet doen. Ons het 'n mandaat, dit het ek gister ook weer gehoor. Ons het 'n mandaat om die evangelie te verkondig. Biliam, ek kom terug na hom toe, my tyd is 2 minute. Biliam, nadat die engel met hom gepraat het, is sy oë geopen. Die Bybel sê, and God opened his eyes. God opened his eyes so that he can see clearly. And he saw the angel right in front of him with an open sword. En nou Joshua kry ook die engel staan daar met 'n ontblote swaard en Joshua vra vir hom, is jy vir ons of teen ons? En die engel sê, ek is nou gekom, ek is gestuur. I am sent. The man with the open eye. God open sy oë dat hy duidelik kon sien. En toe, hy het op 3 plekke het hy al vir Balak gesê, maak hierso altare en brand daar so 7 koeie en goedes en ramme en elke keer dan het hy die volk geseën. En die 3de keer toe sê Balak vir Biliam, kom ek vat jou na 'n beter plek toe, dat jy die volk beter kan sien, dat jy beter uitspraak kan lewer. Want ek wil jou seën. Hulle het homself toe, hy sy manne na Biliam toe gestuur het hy hom die tower salaris gestuur.
Hy het 'n upfront payment gedoen. En Biliam wou dit nie aanvaar nie. Jy sien daar upfront, dis nie ekstra daarso en ek weet nie wat ek kan doen nie. Want daar is die schild, want die oom soek die schild. Hallo, kyk. God opened his eyes so that he can speak the words of God. Hy sê en hy sien die tente. En toe hy die volk begin sien, toe Balak vir hom sê, hoor eens so, jy, ek het jou nog geklaat, kom om die mense, jy het nou al 3 maal die mense gesien, in plaas van vervloek. Toe sê Biliam, ek sien hom, maar nie nou nie. Woehoe! Hy kyk in die verte. Hy sê, ek sien hom, hy kom soos 'n komeet. Ons het moet al baie komete, as jy hoor van 'n komeet, dan gaan kyk ons hoe die heliese komete wil die deurtrek en alles. Hy sê, ek sien hom maar nie nou nie, maar hy kom soos 'n komeet om sy teestanders te vernietig. Dat is selfverklarende teestanders. Dat is mense wat hulle self as jou teestander verklaar het. Wat hulle self verklaar het as jou vyand. God sê, ek is jou vyand se vyand. Hallo. God said, I will bless those who bless you. And I will curse them who curse you. Amen. And I'm standing on that word. We have to take this word for the future. We have to take this word for this year. That God said, I will bless those who bless you. And I will curse those who curse you. Oppas dat jy jou nie self vervloek. Ja. Oppas dat jy jouself nie vervloek nie. Adoptie. En as jy jouself vervloek, ja, God sê, as jy jouself vervloek, dan vervloek jy. Speak words. Ek sien, dan nou nie name noem, maar as 'n dame hierso wat altyd sulke positiewe goed op haar status sit. Laat ek opgewonde raak dat jy spreek mooi dinge oor jouself. Speak the good things over your life, over your health, over your ministry, and over this church. Hallo. Jo, ek kan nie vir Ada wat dra nie. Ada wat so luid is in die kerk. Ons sê die goed is, Ada is so luid in die kerk. I am what God said I am. Hallo, kyk. Ek het nog gister gemis, had 'n vroukie daar geraas met die apostel. Toe hulle praat van die apostel. Dit klink dit vir my na Antilie. Maar dis dit nou nie. So, God wants us to be a blessing. Hy wil ons oopmaak. Hy sê, I will open your eyes so that you can see clearly in this year. Amen. Clearly, because the fog is gone. Because the rain is gone. Omdat die mistigheid van die verlede wat jou vasgehou het, dat jy nie kon sien hoe die Here besig is om jou te seën nie. Amen. Hy sê, ek haal daai mistigheid van jou af weg. I'm taking that things, dis die dinge wat jou worry, en die dinge wat jou laat worry, en die py wat nog hier in is, ja. Die py wat nog hier in is, en Januarie maand, hulle het so 'n ander naam vir Januarie, pastoor sê, dis sy maand. It's 'n baie geseënde maand. Because it's the first month of the year. And we have to, jy sien, as die fondasie reg gelê is, ons het nog al die jare die fondasie verkeerd gelê, van Januarie maand. As ons die Januarie maand se fondasie reg het, dan loop die jaar goed. Maak nie saak wat gebeur, maak nie saak hoe die dinge verkeerd loop in ons lewe, ons weet ons is opgebou, ons het 'n regte fondasie aan die begin van die jaar gelê. This is the year of the Lord. This is the year of Jubilee. This is the year. Nou maak ek klaar. Ons bou op 'n regte fondasie vir Januarie maand. Amen. A man with an open eye said this.
Ons begin weer met vasting, hoor vir my. Ja, hierdie maand, vroeg en die laat in die maand, die 21ste. Maak jou klaar om al die lekker vleesies en goedes wat jy oor die feestyd geëet het, weer af te skit en weer, hoe sê pastoor? Hoe raak hulle slende? Slende. Het ek weer sê hier na April maand toe, au slende. Ek is klaar. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. Open the eyes of my heart. I want to see you. As jy kan te sien, jy kan as hy lied kry, dan maak ek klaar. I want to see you. William, so donkie was ek so bly toe die Here William se oë dan net oopmaak dat hy kan sien. Ons kinders is baie keer, hulle is seker so bly as die Here ons oë oopmaak dat ons net geestelik kan sien. Amen. Want ons voeter vir hulle en ons voeter en ons dwing hulle en ons gaan en ons dwing hulle en ons is met hulle besig en ons woel aan mekaar met hulle. Toe die Here ons oë oopmaak en sê, don't you worry about the kids. Yes. I am in control. Ja. Ek sal hulle lei na waters waar rus is. Ek sal vir hulle tafel dek in die teenwoordigheid van hulle vyande. En ons sê net dankie. Open die eyes. Ja, al die jare. En my ma sê, ek gaan klaar maak, toe my ma sê, Here, ek plaas vir Demas in U. Ek sit vir Demas in U hande. Toe my tannie sê, ek sit die leraar in sy hande. Toe sê die leraar, ma moet toch net nie dit doen nie. Ma moet toch net nie dit doen nie. Nie vir my die hande van die Here nie. En hy die lieflikste hande. Oh, hy die mooiste en lieflikste hande. Is die Here nie slim nie? Is die Here nie slim nie? Dis nogal jou skoonsien wat verlede week vir my so sê. Is die Here nie slim nie? Die Here is slim. Hy weet. Hy weet. Hy weet wat die toekoms inhou. Kom ons sing hy lied en dan sê klaar. Open the eyes. Vat hierdie lied vandag, terwyl jy dit sing. Open the eyes of my heart, Lord. Father God, thank you that you open the eyes of our hearts. Thank you. And as we stand in your presence, Lord, we know that you open our eyes, the eyes of our hearts, to see clearly. Father, there's so many things that dim our vision so that we can't see clearly. Lord, but you take the mist out of our hearts so that the brightness of God's light will shine before us. And we will see clearly in every situation and in every circumstance, so that we can just bless and not curse. That we will be a blessing to those who need a blessing, and that we always will speak a blessing to your people. In Jesus' name. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Here. Receive the blessing of God. The Lord bless us and keep us. The Lord make his face shine upon us, and the Lord is gracious unto us. Yes. The Lord lift up his countenance upon us, and he give us his precious peace in Jesus' name. Jesus' Amen. name. Amen. Amen. Amen.